Goeiemôre. Bye bye. Welkom by Ontbytsaak. Is so lekker op die lang naweek. As hierdie tyd van die jaar kom, al ek het my voel dit my so half of die winter wil begin. Is so middel van die jaar soort van. Ons begin al uitsien na Kerstyd. Kan jy dit glo? So dis baie lekker om vanoggend saam met julle te kuier. Vandag kuier ons ook saam met die akteur David Lou, bekend as Simon Greef in die CP, getroud met rugby. Op kyk net waar hy 'n breker rugby speler vertolk. Goeiemôre, môre. Goeiemôre aan die breker. Dankie, dit is 'n groot compliment vir my, baie dankie. Ons lekker kuier ook vanoggend hier. Dit gaan, dit is lekker. Dit is lekker om julle almal te sien. En ek moet dan vir julle sê Annelise Weiland, sou ons vandag ons gas gewees het, maar daar het iets ongelukkig voorgeval. Maar gelukkig is die res van die span hier so. Eloise. Kyk hoe pers. Eintlik is dit kobaltblou. Kobaltblou. Dit is soos 'n baie intense skakering van hierdie blauw. Is perskeblou. Perskeblou. Ja. Okay. Wow, ek beweeg ons op aan. David, is lekker om jou hier te hê. Net so tussen ons en vir ons in oningeligte nie rugby kykers. Wat is 'n breker rugby speler? Breek jy mense se kake? Ag jong, dis iemand wat lyk my altyd in die span moet wees, soos 'n bakkiesboot af. Verstaan jy? Hy vat altyd die span vorentoe. Dit is iemand wat jy op knoppie kan druk, iemand wat iemand soos David. Dan iemand gou kan uitsort, verstaan jy? Dis iemand ons het 'n breker ekonomie langs ons, so dis lekker hele te breek. Iemand wat iets partykie wat iets vat vir die span. Okay, op daai noot. Vandag kyk ons na besighede in die medies, skoonheids en gesondheidssektor om te sien wat is nuut in hierdie bedryf. Renet, jy het 'n appelkooskleurige toppie aan. Wat is dit daai kleur? Dis baksteen. Baksteen. Dis roesbruin met vrolike kleure by. Dankie. En dis glad nie perskeblou nie. Nou ja, dis Paas naweek en ek maak iets met paasbolletjies en egte Kaapse kerryvis daarby. Dan kuier een van ons borgers, Sea Doyle, vandag ook hier en Eloise gesels later met die eienaar. Kobaltblou, roesbruin en salm. Kyk hoe gaan vandag. Ek wou sê ek wil net sê ek is ook 'n breker. 'N hartebreker. Soos altyd is dit eerste, die weervoorspelling. Kom ons begin. Brits Couriers and Removals, die nommer 1 koerierkeuse vir alle afleweringe. Nou ja, brekers of hartebrekers, kom ons kyk hoe lyk die weervoorspelling vir hierdie week en of al 'n bietjie koue op pad is. Daar kom wel 'n koue front hier suid van die land verby vandag en met die Atlantiese hoogdruk wat suid om die land beweeg, kan ons 'n bietjie vog te wag te wees hier in die suidweste. Daar's ook 'n donderweerstrook wat strek van Namibië oor die Noord-Kaap tot met Lesotho. Op Sondag kan ons weer klam weer verwag te wees hier uit die suidweste en dit sal strek tot by KwaZulu-Natal en dan as gevolg van instroming van lig uit die noorde uit kan ons donder weer verwag hier oor die hele sentrale binneland. Op Maandag gebeur daar drie goed, hierdie hoogdruk bring nog vog uit die suidweste uit en dan 'n ligversteuring van laagdruk hier in die weste as ook instroming van lig uit die noorde uit veroorsaak dat ons donder weer het oor die hele binneland. Op Dinsdag kan ons verwag dat hierdie donder weer effens sal begin opklaar as gevolg van die ligstering van laagdruk wat effens verminder. Namibië en die Noord-Kaap mooi weer en warm. Op Woensdag is daar 'n laagdruk reg oor die land en dit beteken maar basies ons kan 'n mooi weersdag te wag te wees. Daar kan dalk 'n bietjie donder weer wees hier oor die Drakensberg gebied. Op Donderdag lyk daai prentjie eintlik maar presies dieselfde. Daar's 'n laagdruk wat reg oor die hele land lê en dit beteken maar mooi weer en warm veral in die Noord-Kaap en dit is maar die prentjie vir die week. Nou vir 'n minimum en maksimum temperature en dan gee Dawie vir ons sy gebruikelike ekonomiese oorsig. Rustenburg minimum 17 met 'n maksimum van 31. Pretoria minimum 19 en 'n maksimum van 29 grade op Sondag. Kokstad gedeeltelik bewolk, maksimum 28, minimum 13. En Bloemfontein minimum van 12 en 'n maksimum van 17 grade op Sondag. Port Elizabeth gedeeltelik bewolk, maksimum 24, minimum 12 grade op Saterdag. Kraddock 11 en 17 gedeeltelik bewolk op Sondag. Kaapstad minimum 15 gedeeltelik bewolk en maksimum van 20 verwag op Saterdag. Beaufort Wes gedeeltelik bewolk, minimum 12, maksimum 17 op Sondag.
Kimberley, bietjie reën daar verwag, minimum 17, maximum van 32. En Windhoek, sonnig, minimum 13, maximum 25. Nou, ek het gereken om vanoggend te gesels oor die inflasiekoers. Nou, dis iets wat ek gewoonlik nie oor gesels nie, maar die inflasiekoers word nou my elke maand bekendgestel en so, maar daar is iets so soort van spesiaal aan hierdie inflasiekoers. Dis die inflasiekoers is natuurlijk die prys waarteen pryse die afgelope jaar gestyg het. En ons die inflasiekoers, of die tempo waarteen pryse styg is 4.5%, dis nou vir maart, of mens kan anders dan om sê dis die tempo waarteen die rand sy waarde verloor het. Maar wat interessant is, hierdie 4.5% is precies in die middel van daardie band van 3 tot 6% wat die inflasie mikpunte van die Afrikaanse Reservebank is. Nou die Reservebankse mikpunte word daar gestel deur die minister van Finansies. Nou dit het soort van die mark het so soort van begin aanneem dat as dit begin in die as die inflasie hier naby in die 6% rondkom, dan gaan die Reservebank begin om rentekoerse te verhoog en as dit hier naby 3% rondkom, dan gaan die Reservebank rentekoerse begin verlaag. Die probleem is met 'n band, 'n 3 tot 6% band wat ons het in Suid-Afrika byvoorbeeld, is dat as jy so 'n band het, dan raak 6% eintlik die punt. Raak dit eintlik die inflasie mikpunt. Maar niemand sê ek wil 4.5% verhoging hê byvoorbeeld nie. Almal sê ek wil 6% of meer tipe van verhoging kry. En dis die rede hoekom die Reservebank die laaste tyd, die president en ook van die vise-presidente van die Reservebank begin aantoon het dat hulle wil eintlik soort van 4.5% teiken. En nie noodwendig die hele band neem, maar 4.5%. Wat dit beteken is waarskynlik dat rentekoerse so iets wat aan die hoëre kant gaan wees vir 'n redelike geruime tyd, seker maar in die omgewing van 'n klompie jare. Dit beteken nie ons gaan vreeslike hoë rentekoerse hê nie, maar iets wat strammer monetêre beleid as wat mens anderster sou verwag het en dan gaan die Reservebank wag dat die inflasie verwagtings geanker word rondom 4.5% en nie in die hele band nie of eintlik 6% wat het nou eintlik is nie. Dit gebeur onder vreemde omstandighede of ongemaklike omstandighede met die ekonomie wat beswaarlik groei en hierdie belaglikheid dat die Reservebank genasionaliseer moet word en so aan en so aan. So ek is bevrees jy mag miskien 'n bietjie spanning ontstaan oor die volgende tyd tussen die Reservebank en die politici. Ek stem heeltemal saam, 4.5% is 'n goeie begin. Daarna moet ons die inflasie mikpunt verlaag na 2% toe. Nou sit oor na ons hartebreker met die landbou sake. Bytsaak is 'n landbounies, aan die gebring deur Veeplaas. Vandag in die nuus. Suid-Afrikaanse Weerdiens kondig nuwe waarskuwingsstelsel aan. Suiwel invoere vaar goed. Rekordbedrag vir landelike veiligheid ingesamel en nuwe hoenderverwerkingsaanleg in Noordwes geopen. 'N Nuwe waarskuwingsstelsel gaan vanaf 15 Mei vanjaar deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens geïmplementeer word. Die stelsel is die afgelope 4 jaar deur die Weerdiens en die Nasionale Rampbestuursentrum ontwikkel. Daar sal in die vervolg verwys word na die uitwerking van reën op die omgewing eerder as wat die weer self gaan doen. Suiwelinvoere na Suid-Afrika was in Februarie vanjaar 4110 ton. Dit is volgens nuwe data van die melkprodusente organisasie. Die totale koste van die invoere was R172 miljoen. Die top 5 lande wat na Suid-Afrika ingevoer het, is Frankryk, Nieu-Seeland, Duitsland, Pole en Ierland. 'N Rekordbedrag van R755 000 is op 'n onlangse golfdag vir die VKB Vrystaat Landbou Veiligheidslesenaar ingesamel. Die bedrag is R145 000 meer as in 2018. Die doel van die lesenaar is om interne veiligheidsstrukture op grondvlak te bemagtig en uit te brei om misdaad en veiligheid voorkomend aan te spreek. Die nuwe Supreme Poultry verwerkingsaanleg is onlangs in Noordwes geopen. Hierdie aanleg vorm deel van Country Bird se belegging van R400 000 miljoen om sy produksie uit te brei. 'N Nuwe reeks geriefsprodukte bykomend tot Supreme se bestaande produkte sal hier vervaardig word. Dis nou oor na Dawie en Tim met die nuus van die week. Die landbounuus is saamgestel deur Veeplaas, waar goeie inligting werklik saak maak.
En ons nuusman van die week is Tim Du Plessis. Timmy, goeiemorgen. Baie mooi hempie wat jy aan het voorgekomen. Baie dankie, ja. Ja, ek is nog nie heeltemal in 'n herfstemming nie. Ek voel nog somer. So half tussenin. Ek het nou genoem van die Reservebank en inflasie mikpunte in Swan. En ek weet, in die afgelope tyd het Lisette Chikanyaga, die president van die Reservebank, nogal baie sterk uitgekom. Hy is 'n baie konservatiewe ou hierdie. Ja. Oor die onafhanklikheid van die Reservebank. Hy het 'n toespraak gehou in Amerika hierdie week, wat hy gepraat het. Maar hy gesê, bietjie vertel het hoe hard hulle moes beklei om te veg vir die behoud van die Reservebank se onafhanklikheid in die Zuma-jare. Dit was aanslag op die bank gewees wat van die Zuma-kamp afgekom het. Hy het was nou nie so uitgesproke daar nie, as jy tussen die lyne lees, dan kan jy dit sien, jy weet. Ja. En hy het geweldig klem daarop geplaas en dit te staan as 'n prestasie aangeteken wat hulle reg gekry het. Want die Reservebank, die sentrale bank, sal jy beter weet as ek, is 'n baie belangrike instelling wat die demokrasie en, jy weet, gesonde ekonomie in stand hou, dit iets underpins het, soos die Engelse sê. Nou, hier is een bietjie van een groot tree wat ek kan gee, maar daar die instelling, die gesondheid van die Reservebank en ander instellings, daar die type van instellings en die vertrouwen wat mense in die instellings het, is nie iets wat gebeur nie. Nee, dit is iets wat oor een baie, baie lang tydperk eintlik gevestig word. Opgebou word en baie vinnig afgebreek kan word. Kyk vir die Menseregtekommissie, dit is ook een instelling. Geskep in die post-94 bedeling, belangrike rol, is nie een hof nie, hulle vorm ander procedure, maar hulle moet doen wat die naam van die organisatie sê, Menseregte Kommissie wees, Menseregte beskerm. Nou het hulle met die klompie omstrede uitsprake gekom, onder andere Julius Malema se uitspraak wat sê, dis okay gewees, hy kan maar sê, dis nog nie tyd om wit mense te slag nie, om sy woorde te gebruik. En hulle het gesê, dis nie haatspraak nie, dat is niks aan my verkeerd nie. Dis uiters gevaarlik, dit ondermyn vertroue in daai instelling. En as hulle nie een of ander tyd tot inkeer kom, nie gaan mense sê, ag, die Menseregtekommissie is maar net nog 'n bewaker van die staatsideologie. Nog 'n instelling wat letterlik in vlamme opgegaan het, is Notre Dame. Wat 'n absolute, ongelooflike kulturele verlies. Ongelooflik, dit was op die voorblaai van al die koerante, dwars oor die wêreld was dit groot nuus gewees en so. En dit het die mense 'n bietjie andermaal weer laat besef, geïnterkonnekteer en geglobaliseer die wêreld geraak het. Dit was amper 'n bietjie om die ou Kusatu slagspreuk te beskryf, an injury to one was an injury to all. Dis asof die hele wêreld die pyn gevoel het van wat hulle daar gekry het. En die sosiale media en oral is oorstroom met mense wat sê, ek onthou nog die dag toe ek die eerste keer daar ingestap het. En die interessante ding is, terwyl die besigheid aan die gang was, het die beroemde brandweerman, die een wat in die Withuis bly, meneer Donald Trump, het dadelik vir hulle op Twitter advies gegee, gesê, stuur die helikopter in om water te gooi. Dit is miskien meer skade gedoen. Precies. Maar wat vir my die... Hy weet ons alles, jy weet. Ons gaan baie bevoorig. Die Amerikaners besef nie hoe bevoorig hulle om so al weet aan een man in die wet. En het 'n prachtige haardos. Wat Notre Dame vir my nou nogal opgeval het, is twee goeders. Die eerste ding, om Notre Dame te gebou het, het letterlik wel meer as 100 jaar gevat. En om daar in die insig en die gemeenskap wat bereid is om so 'n verskrikkelike lang periode te gebruik om 'n instelling en 'n gebou tot stand te bring. Dit is vir my verstommend. Dit dui op spare. En in die tweede plek, en jy het eintlik daaraan aangeraak, Notre Dame behoort nie aan die Franse nie. Yeah. Dit behoort aan ons allemaal. Nee, dit is absoluut so, jy weet. En die Britte het selfs gesê, jy weet, die ouens wat nou gekant is teen Brexit wat uitgaan het gesê, Notre Dame het eintlik vir ons weer eens herinner daan, Europa is reg langs ons, ons is eintlik deel van Europa. Inderdaad, ek hoop nou net die Engelse gaan hierdie Brexit of die Europese Notre Dame wat opgebou is, ook oor beklom geslagte, ook vernietig moet hulle Brexit nie. Timmy Du Plessis, baie dankie die weer die keer by ons draai gemaak het, en dit moet ek vir julle sê, is een van my hoogtepunte elke oggend as ek met Tim gesels. Willem Basson is volgende met raad oor versekering, en daarna begin Renet met vandag se kos. Ja, die versekeringsindustrie het die afgelope paar jaar dramatisch verander. Vooral hulle denke raak in 'n enkel bedrag geld wat aan jou moet uitbetaal, sou jy sterf, ongeskik raak of iets soos kanker of 'n hartaanval kry, wat natuurlik 'n trauma of gevreesde siekte gebeurlikheid is. Enkel bedrag uitbetalings was veronderstel om gedeeltelik gebruik te word om jou lewenstyl aan te pas. Bijvoorbeeld om die trappe by die huis te verander, om rolstoelvriendelik te wees, of jou kar of badkamer aan te pas, sodat jy nog steeds dieselfde lewenstyl kan handhaaf. En die res moes dan belê word om vir jou 'n inkomste te genereer. En dit is wat nie werk nie. Enkel bedrag word uitbetaal en mense gebruik hierdie geld vir alles behalwe om dit te belê om 'n inkomste te genereer. En vandag kry jy polisse wat 'n kombinasie bied tussen enkel bedrag uitbetalings en 'n maandelikse inkomste betaling. En ek dink dit is veral 'n goeie oorweging op lewenspolisse.
Maak zeker dat als je sterft, daar niet net enkel bedrag aan je familie nagelaat wordt, maar ook een maandelijkse inkomsten wat dan uitbetaald moet worden. Mijn siening, enkel bedrag uitbetalings maak voorziening voor die einde, terwijl maandelijkse inkomstenbetalings voorziening maak voor die toekomst. Nou, volgende week debatteer ons verder hierover. Maak zeker jy kyk. First Choice Melk is beschikbaar in volroom, 2% laafvet en afgeroomde melk. Dit smaak voortreffelijk en kom in 1 liter en 1,5 liter houers. Betekent keer gebeur om ons iets wat jou lekker opgewonden maakt. Nou ja, ek het hierdie week gehoor, my heel jongste bewonderaar is het Kosa Sienkie wat 7 jaar oud is. Hy woon in Kuilsrivier en sy naam is Paulo Squeyeya. En hy hou van kos maak en hy hou van Afrikaans praat, so sy pa laat vir hom ontbijtsake kyk. Nou, Paulo, kyk gerus na hierdie lekker kerryvis en probeer het vir jou male te maak, maar laat jou mama maar by jou staan, hoor. Nou ja, ons koosguru, Cass Abrams, was ons al ons gas hier en sy is nou maar my go-to persoon as het by traditionele Kaap-Maleisiese kos kom. Nou ja, ek maak vandag Kaapse kerryvis, hulle eet het op Goeie Vrydag wat nou al voorbij is, maar hy het ontstaan omdat die mense altijd gaan kamp het oor die paasnaweek en hy hou lekker lang. So jy kan het maar gerus maak en het so ruk nog in die ijskas hou om so nou en dan aan te peesel. Nou, Cass sê, haar groot geheim is, behalwe nou vir die speserij wat baie goed gebalanceerd moet wees, is om nie die eie vooraf te braai nie. So jy kook hulle gaar in die saus, sodat hulle bros en knarserig is nog, as hulle oor die vis gaan. Jy begin eerst dier die vis in stukkies te braai, en ek het nou specifiek gebruik heerlijke seed oil, maar ek lees hier so, dis koud gepars, so dis extra virgin, soos hulle Engels sê, en dan is hy nog ontgeer, so hy het nie meer die geur van die druiwepit nie, maar al die gezondheid bly daarin. En dis baie goeie braai, want het 'n hoë brandpunt. So, ek het nou vandag besluit, ek gaan van die natuurlijke geur ene gebruik, as ook 'n bietjie suurlemoen, want suurlemoen gaan ons nou lekker by vis. Hoekom dan nou nie, as jy die geur al hier van onderaf kan inbou, dan doen jy dit. Nou, as hierdie vis lekker bruin gebraai is en gaar, gaan ek het uithaal, en dan gaan ek my saus maak met knoffel, ek gaan vars borie gebruik, maar masala currypoeier wat nou opgemaak is met komijn, koriander, piment en een bietjie curry en dan gaan bietjie vars peperkorrels, want dit sien ek oorals raak is in al die resepte en natuurlijk ons blare, laurierblare gaan daarby in. Dit koop dan in een asyn net tot die eie, saam met die eie, so dit so bietjie sag is en dan gooi ons hulle by die vis en gaan so rukkie staan. Jy kan jou nou gerus 24 uur laat staan voor jy dit gebruik, maar ons gaan nou van ons in vandag een bietjie varser gebruik. Nou ja, aan met die paas naweek en aan met die program. Ek braai nou eers. Weet jy, sommige dae benei vroue my verskriklik wanneer ek vernaam aan die oorkant van 'n breker rugby speel. Het jy 'n six-pack? Ouwe, toe maar kos gaan aan. Ek weet het. Ek is jammer, ek het dit glad nie beplan nie. Dit het net uitgeglip, maar ek het my diens namens die vroue in ons land gedoen, hoor. So jy het, maar jy wil die vir ons wijs, is okay. Is okay. Goed. Hoekom bloos jy? Jy moet toch gewoond wees daaraan, want jy moet toch redelik afsjou vir 'n rugbyspeler. Hulle dra nie baie klere gewoonlik as hulle speel nie. Ek bedoel, kort broekies en stywe. Verstaan, dit word van ons verwag om jou temp uit te trek. Maar van nou, so paar jaar terug het ek 300 geweeg sonder my skoene. Verstaan jy, ek was lekker dik. Nee. Nie jong, ek was dik. Rarig. Vetsig, hulle het gesê ek mag net ys eet. 300 kilogram? Nee, ek het nou nie 300 geweeg. O, oké. Maar net een sê ding. Maar ja, so nee, ek het so nou nog, as ek strand toe gaan, hou jy maar die hempie aan of so iets, maar allemaal by die werk of iets vraag, asjeblief, trek uit jou kleren, trek uit jou hemp. So, vir hulle is het mooi, vir my voel het, verstaan, daar is toch baie werk. Ja, nou voordat die kijkers nou dink, ons is allemaal amorele klomp mense, laat ons nou maar gauw praat oor jou werk. Ja. Vermoe. So jy kom oorspronkelijk uit die Vrystaat en hier kom jy in Johannesburg en gaan swat by die Pali Instituut. Ja, in Pretoria by Shireen Swart se Pali. So was ons gas 'n jaar terug voor sy ongelukkig afgesterf het. So ja, uit die Oos-Vrystaat het gekom, plaas seun, in die stad ingaan en ja, het was volksvriend vir my gewees, Sodom en Gomorra. En daar 4 jaar geswat en het was die beste ding wat ek vir myself kon doen. Wat van het was die beste? Ek denk eerstens dat ek op 18 kon besef
wat ik voor de rest van mijn leven wil doen, wat mij gelukkig maakt. So ik hoef nooit voor de rest van mijn leven te werken. Ik speel eigenlijk. Waar zijn zaakje gepland? Want als jij niet vrij staat, is plaatsje en het is niet noodwendig die ding wat om je etenstafel van gepraat wordt. Nee, nee, dat is niet. Maar mijn ma wil altijd gaan drama, so wat het. En mijn opa had gezegd: je kan niet, want die kerk gaan veel kost geven. So sy het toen niet dit gedoen. En Mikrokeen is mijn opa's oom, die bekende schrijver. En Klaas de Boer is weer aan de andere kant van mijn familie, wat de acteur was. So ik denk dat het was een inevitable geweest dat ik in die richting zou gaan. So ja, papa was niet baie beïndruk in die eerste dag toen ik zei: ik wil die kunste ingaan. Nie, so. Wel, ons is bitter dankbaar dat jy jou gevolg het. Jy was bekend in Villa Rosa, en nou is jy alom bekend en getrouwd met rugby op mense se skerms. Hierdie pad wat jy geloop het, wat is die grootste les wat dit vir jou geleer het? Ek dink is die les wat my ma my van klein tot af geleer het. Jou werk bepaal nie jou belangrikheid in die lewe nie. Jy is net so goed soos die persoon langs jou. Niemand is beter as jy nie, niemand is swakker as jy nie. Hanteer almal met respek en ja, jy sal met respek gehanteer word. So ek dink dit is die belangrike les wat ek in my loopbaan geleer het en sê altyd dankie. So ja, ek dink dis wat ek geleer het. Sê altyd dankie. So nou swat jy in Pretoria en jy werk grotendeels in Johannesburg. Hierdie Sodom en Gomorra ding toe waar geword of vind jy 'n ander kant van stadslewe wat jou 'n voordeel gee? Ek dink dit is 'n voordeel as jy van die platteland af sê maar stad toe kom, want jy is die beste van twee werelde. Ja. Ek het van my vriende al teruggevat na die platteland toe dan hulle wil nie in die modderdam swem nie, maar as modder tussen hulle tone en so ek is bly vir van waar ek kom. En wonderlike mense, maar ek kan my nie sien op 'n ander plek as in die stad nie. Ek sal graag terug wil gaan platteland toe eendag en maar die stad, ek kan nie sonder die stad. Ek hou van die stadsliggies. As ek Desember terugkom en jy kom so ingery en jy sien die verkeer en roep in die robot dan sê ek by die huis. Nou kyk dan. Johannesburg is nie so groot ewel soos wat mense daar uitmaak nie. Ek is die beste. Dit is nie. Hy is beter as Kaapstad. Ek daar. En ek kom van die Kaap af. In die Kaap het hulle die water. Maar het is een berg, right? Hier zit die see. Ja, hier zit het ons niet nou berg, maar ons het water en ons het salarisse. Wel, hierdie agtergrond ongelukkig is wat die Kapenaars mee saamleef. So, mense wil die beste van twee werelde. Ek gesels 'n bietjie later verder met jou. Ek wil nog 'n paar goedjies by jou uitvind. Maar nou kyk ons na die kalender en daarna gesels Dawie met Wynand van Vieren van King Price. Herfsmark word gehou van 29 April tot 11 Mei by die NG Kerk Parow in Welgelegen. Die kontakpersoon is Tanya. 'N Boeremark vind plaas op 3 en 4 Mei by die NG Kerk Vanderbijlpark. Rig navraag hieroor aan Stef. Die Big Block Challenge word gehou op 4 Mei in Florida Park Roodepoort. Vir meer besonderhede skakel Leandra. Die Hoohoo Fees vind plaas op 4 Mei in Florida Park Roodepoort. En jy kan hieroor ook vir Leandra kontak. 'N Bazaar word gehou op 4 Mei by die NG Kerk Fourierberg. Skakel Japie vir enige navraag. En laastens is daar Hoërskool Erasmus se matriekreünie van 1969 op 8 Junie in Pretoria. Die kontakpersoon is Alta. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. En die man van die mannetjie, of die mannetjie met die man, Wynand van Vieren van King Price Versekering. Goeiemôre en baie welkom. Dankie, Dawie. Ek en jy het, ons gaan vanoggend gesels oor dronk bestuur. Dis nou nie 'n issue van wat my en jou hoegenaamd raak nie. Gelukkig. Maar ander ouens, dis mos altyd iemand anders. Ja. Maar voor ek daarby uitkom, jy het laas keer het ek nie gesels, jy wou 'n motor of karre, wat jy 'n selfoonvrye sone gemaak het. Man, ons is doen dit. Kyk, ek het myne nou al 'n selfoonvrye sone. So as my foon lei, dan antwoord ek maar met die knoppie op die stuurwiel en ek vermy daai foon. Om te bel is ook nou nie so maklik nie. Ek het nou al, jy weet, daai Amerikaanse aksent wat jy moet hê met Siri. As ek jou byvoorbeeld wil bel, moet ek sê, nou Siri, phone, Dewey, of so iets. Jy kan nie sê daai. En dan bel sy nog enige iemand random. Maar jy het dan vordering gemaak daarmee, maar ek moet vir jou sê, die enigste manier hoe Siri reageer op jou naam is nie om te sê Wynand, jy moet sê why not. Ja, ja. So why not van Vieren wat by ons vanoggend is. Ons praat nou oor dronk bestuur vanoggend, maar dit is een van die grootste oorsake vir ongelukke in die land. Ja, Dawie, kyk, dit is ook nie vir ons nuwe nuus nie. Suid-Afrika is bo aan die lys met dronk bestuur en ek dink ook altyd dit vind plaas omdat mense
net nie dink oor die gevolge daarvan nie. Yeah. Weet van die dode wat ons op die pad sien, weet ons is 50% daarvan is alcohol op 'n manier by betrokke. En dit is regtig onnodig. Daar is ons het nou al lekker alternatiewe in die land en mense moet dit probeer vermy. Weet deesdae daar's nuwe maniere wat hulle jou toets, jy beland. Dit is nie sommer net wat die bloed wegraak of so en jy kan wegkom daarmee nie. Mens kan nie meer daai kans vat nie. Jy sit met 'n kriminele rekord wat jou hele lewe beïnvloed vir die res van tyd en jou lewe is in gevaar. So ja. Ons moet as ons dit kan vermy saam met die selfone. Ons het ook gesien wat kos hierdie ongelukke ons en ons besteding in die land. So dit is net kan nog een stap wees in die regte rigting. Maar daar is nou een nieuwe gadget, daar is nou een nieuwe ding wat die overrede nou kan help om jou vinniger in een blik te druk. Ja, en hy is baie meer betrouwbaar ook en effectief. Dis die evidential breath alcohol test. So dit is ook wat jy blaas ook genoem, soos ons met die oude dragger gesien het. Ek kan onthou my anklaars daar, die dragger was nie altyd so betrouwbaar nie. Jy weet, jy kon hom nog aangevat het. Hierdie ding is baie effectief. Hy kan daar op die toneel een aanduiding gee dat jou bloedalkohol te hoog is en dan arresteer hulle vir jou net aan, dan gaan jy in die tronk slaap. So die mense hoef nie meer distriksgeneesheer toegevat te word nie, weet, en daar is geen onderhandeling of iets wat daar plaasvind nou, of jy, dis nie moeilik vir die beamtes nie, hulle kan jou net daar toets en as jy oortoets, beland jy in die tronk. Ja, en die story dat jy hot cross buns gaan eet het en dan toets jy positief, dis nonsens, want al wacht het 1 minuut of 2 nee, dit gaan nie werk nie. So, maar wat se alternatiewe is daar? As hy nou so 'n bietjie het nerd so wat te veel gevat het en jy weet, jy is nou so iets wat oor die en jy raak nou al slimmer, want dis gewoonlik die teken. As jy begin slim raak of jy begin mooi sing, ja, so jy moet vooraf beplan. Jy weet, as jy nou weet jy gaan na 'n restaurant toe of iewers waar jy gaan alkohol inneem, moet nou nie jouself in daai posisie plaas nie. Ons het Uber wat nou lekker werk in ons land. Ja. Hy het ook kom met sy gevare, maar wees maar veilig in wat jy doen. En dan het by King Price het ons die King's Cab wat jou kom haal. So as jy weet jy gaan, jy bespreek ons net, ons kom tel jou en jou motor op. Daar's 'n baie professionele persoon wat jou motor bestuur. Jy sit langsom, hy ry jou tot binne in jou motorhuis en spring uit en gaan saam met 'n ander kar en jy weet jy's veilig in jou huis. En jy weet, as mens drywers of so kan kry en van alternatiewe goed beskikbaar maak wat in die land is, weet jy is veilig. Geniet die lewe, geniet die lang naweek, maak seker jy geniet al hierdie goeie saam met jou vriende, maar maak seker jy is verantwoordelik. Baie dankie die weer 'n keer vir oggend by ons groot plesier. Daar het julle dit kom van die voormalige staatsaanklaer Why Not van Vieren van King Price Versekering. Hierna gesels Leon met Ingrid Bradfield, een van ons projekbestuurders om te hoor waar sy haar volgende sake fokus gaan doen. Waar slaap jy vanaand? Ons haal die kopkrap uit daardie vraag. Lekker slaap in co.za het duisende lekker plekke, van punt A tot punt B en selfs iewers langs die see. So maak nie saak waar in Suid-Afrika jy moet gaan nie. Lekker slaap sal verseker dat jy nooit voor dooie mans deur staan nie. Nou ja, gesels met Ingrid Bradfield, een van ons nimmelike prachtige ontbytsake projekbestuurders. Môre Ingrid. Môre Leo. Vertel 'n bietjie vir die mense waar is jou volgende fokus? Ja. So my volgende fokus is 'n dorpsfokus. So ek gaan 'n bietjie Potchefstroom toe daar in die Noordwes. Ag, al te lekker. Nou wanneer gebeur hierdie? So ek gaan daar wees van die 6de tot die 15de Mei en die program gaan uit op die 29ste Junie. So ek wil graag die besighede in die kontry vra om my te kontak om deel te neem aan die program. Hoekom sou jy sê is dit belangrik vir besighede om op ontbytsake te adverteer? So eerstens praat ons Afrikaans hier. Ons is baie lief vir die taal en 90% van al ons advertensies is in Afrikaans op ontbytsake. Maar boonbehalwe dit gee dit besighede 'n unieke geleentheid om vir die potensiële kliënt daar buite te vertel van sy besigheid en hoekom wat diferensieer hom van sy oppositie. Natuurlik. En hoe kan hulle jou kontak? My kontakbesonderhede is op die skerm. Kontak my gerus op sel of op my e-pos. E-pos is natuurlik baie vinniger en makliker eintlik. Ja. Fantasties. Dankie dat jy vir ons by ons gedraai gemaak het. So as jy besigheid het, dan Potchefstroom in die Noordwes kontak vir Ingrid. Nou, ons kyk nou hoe voordelig dit vir jou besigheid kan wees om op ontbytsake te adverteer. En dan is dit Leon van Nierop met Fliektyd. Na die uitsending op die 13de Mei van ontbytsake waar ons maatskappy IEES bekendgestel het, het ons fenomenale resultate gekry. Ons webblad het oor die 1500 navraag gehad, ons het oor die 150 e-mails gekry waardeur ons nog steeds werk en ons Facebook bladsy het oor die 3000 iets gehad.
Ek wil graag vir ontbytsake baie dankie sê vir die geleentheid dat ons besigheid daar kon adverteer en ek wil alle maatskappye aanbeveel om regtig van hulle dienste gebruik te maak. Ek sien al hoe sit maas en kinders na die hondjie Bella aan staar. Dan sê hulle, ag ma, kyk in daai oogies. Dit gaan gereeld in 'n Dogs by Home gebeur. Die nuwe kinderfliek wat spesiaal vir die paasnaweek uitgereik word. Dit gaan oor 'n brakkie wat verdwaal en dan 500 km te poot moet terugsukkel huis toe. Toe my pa, jy hoef nie bekommerd te wees nie, jy gaan ook vinnig maar ongemerk 'n traan wegvee wat in jou stoppelbaard gaan afloop in 'n Dogs by Home. Maar dis nie een van daai chunk asseblief toe dierefliks nie. Daar val toevallig trane in jou springbielies. Hierdie fliek waarsku, moenie teen 'n hond diskrimineer op grond van haar ras, in hierdie geval vooroordeel nie. Maak vriende, pas jou hond op, maar bovenal gee vir haar al die liefde wat sy kan hanteer. A Dogs by Home is eksie perfeksie vir die hele gesin en daar's 'n paar verrassings by. Natuurlik is daar ook animasiefliks vir paasnaweek. Die jongste is Race Time. Nou kyk, al lyk Race Time so oulik soos 'n toffie appel wat in stroop geval het, is dit nie so opwindend soos ander animasieprente nie. Om die waarheid te sê, sy trefkrag gly nie sonder hobbels oor die sneeu nie. Race Time gaan oor 'n blinkslim laaitie met 'n bril wat 'n spesiale slee ontwikkel. Daarmee kan hy enige wedstryd wen. Maar natuurlik is daar 'n jaloerse maatjie wat self die slee resies wil wen. Hy sal alles doen om ons help te laat ontspoor. Soos julle kan sien, is die animasie meer tradisioneel sonder te veel spesiale effekte behalwe nou 3D. Dis nie 'n mors van tyd nie, maar ek se wag vir DVD. Race Time is gemiddeld. Jy kan ook hierdie resensies op ontbytsake se webwerf lees of op Facebook by Leon at the Movies. Volgende week praat ek oor die Cannes-pryswenner Capernaum en die Stephen King thriller Pet Sematary. Lekker fliek tot dan. Ontbytsake is die antwoord vir enige klein en medium ondernemings wat uitstekende bemarking op televisie soek. Jy kan kies tussen vele pakkette om iets te kry wat by jou behoeftes en begroting pas. Dis tyd vir lees en geniet en vandag het ek hierdie lekker kinderboeke, my Billy boek vol getalle, woorde en kleure uitgegee deur Human en Resou. Met hierdie kartonboeke word kinders aan die wêreld van getalle, woorde en kleure bekendgestel. Helder kleurige illustrasies, eenvoudige woorde en teloefeninge help kinders om speelspeel te leer, syfervaardighede te ontwikkel en die kleure in die wêreld te ontdek. Kyk net hier. Diere op jou drempel en een pragtige diere, skoenlapper, naaldekoker, goudvis, jakkals wat jag, wonderlik. Ek het vandag hierdie digbundel Jan, Piet, Koos en Jakob geskryf deur Loftus Maree. Dis sy derde bundel en hierin ontgin hy opnuut bekende temas soos verbruikerskultuur, manlike identiteit, tuis of ontuiswees in Suid-Afrika en dit dikwels met 'n vlamskerp humorsin en 'n nog skerper visuele ingesteldheid. Die verse word saamgeryg in 'n eenheid wat neig na 'n naamlys of selfs na 'n portretuitstalling, skuis val ek oor daai woord. Met die verse vestig Maree hom as een van die mees behendige beoefenaars van die hedendaagse digkuns. Kom ek lees vir julle op bladsy 13. Verlief, Petrus. My pa het soms as hy gaan draf 'n klippertjie onder sy tong gesit teen miltsteek. Net so hou ek teen die dinge wat my pla, jou naam in my mond. Dis klein en nat, 'n harde konsentraat. 'N Pit is saad, simpel boereraad. Ai, die mense daar met 'n slag met woorde. Nou ek het vandag hierdie boek, Lewe voor God, deur Stefan Huber. Nou hierdie boek bestaan uit 366 dagstukkies uit die pen van een van Suid-Afrika se geliefde skrywers en teoloog. Stefan help ons om elke dag bewuslik en met oorgawe in die aangesig van God te leef. Hy lei ons deur middel van alledaagse temas soos gebed, naaste liefde, vergifnis en genade om elke dag in eerlikheid voor God ons lewe aan te pak. Vandag is dit ietsie vir alles hierso by die boek fokus. En nou is dit Wenal weer. Ontbytsake projekbestuurder Ingrid Bradfield wil 'n sakefokus in Potchefstroom in Noordwes doen. So kontak gerus vir Ingrid as jy 'n besigheid in daardie omgewing het vir uitstekende televisieblootstelling op Ontbytsake. Dit word uitgesaai op 29 Junie.
Dis wennertyd op ontbytsake. En verlede week het ons daardie oulike miele speelgoed koffiemasjiene weggegee. En die gelukkige wenners is Pieter Koortsen, Nieuwleen van Wyk, Meindert Skutte en Janetta Fourie. Hoop julle kinders of kleinkinders speel baie lekker daarmee. Ek moet bieg ons allemaal hier in die atelier wou graag eenetjie kry so julle beter lekker namens ons ook speel. Nou is het oor na Davi en Leon met Kuberklets. CSN doen weg met vet. Is jy moeg om te sukkel met jou gewig? CSN sal jou help om daai vetjies vinnig, drasties, veilig en sonder oefening te verloor. CSN se produkte is 100% natuurlik en wetenskaplik geformuleer vir drastiese resultate. Kontak CSN vandag nog en doen weg met vet. Ontbytsake het ons eie Facebookblad waar ons in contact bly met ons kykers en gereeld allerlei nuus oor ons aanbieders deel. Gaan like gerus ons blad en gesels saam. Tyd vir Kuberklets en dis altyd lekker om almal se boodskappe op ons Facebookblad te lees. En verlede week was sy gas was die winslyn aanbieder Divan Botha en ek moet vir julle sê die jong man het my verskrikkelik baie beïndruk. Dit was baie lekker met hom te gesels. En weer eens, ek weet dit is baie lekker geweest. Kan jy onthou? Dit was regtig waar by Sondag geweest. Marike Kotse skryf wat 'n mooie, intelligente jong man is Divan. O, Divan. Hy en Davi kyk mekaar so in die oë want hulle verstaan mekaar. Dit was voorwaar een van my gunsteling episodes van Ontbytsake. Knap gedaan aan die hele prachtige span. Ek dink Davie en Divan moet op 'n program saam begin, want hulle praat in prentjies nogal, ne? So dat ek ook die ekonomie beter kan verstaan. Baie dankie, want dit is baie mooi. Dankie, Marita. Marika, dit was regtig ook lekker vir ons. Daar was nog ander mooie boodskappe, soos die in Dubereta Nel sê, groot respect vir Divan. Love you all, maar Davie, jy is my groot gunsteling. Ja, jy is ook nie te bad nie, hoor. Ach, hy. Maar dit vat tyd, hoor. Rarig tyd. Dit vat maar so rukkie tyd. Nou, hierna gesels Eloise met Faf of Henter van Seedwell. Jy is okay, jy is okay. Ga na ontbytsake.co.za en kry kontakbesonderhede van al die ondernemings wat wekliks op ons program verskyn. Klik op Sakefokus en dan Program Deelnemers. Seed Oil, 'n suiwer Suid-Afrikaanse druiwepitolie vir elke dag se gebruik. Seed Oil, enige dis, enige tyd. Ek en Fafa Venter, uitvoerende hoof van Seed Oil, een van ons borge hier. Wie is Seed Oil, Fafa? Eerstens welkom. Baie lekker dankie. Om jou lewende lywe hier voor die program te hê. Ja, ons is al so lank deel van Ontbytsake, is lekker om allemaal te ontmoet en die stel te sien. Baie dankie dat ons uitgenooi het. Seed Oil is, soos wat die naam sê, is 'n maatskappy wat oliepaars uit sade uit. Ons doen net die goeie ou manier. Ons doen net die koue paars metode, cold press soos die mense om by die huis ken. En ons glo op goed die ou manier doen, die regte manier, die gesonde manier. Ek hoor jy het gewig verloor. Vertel ons 'n bietjie. Ja, man, weet jy, ek het so 3 jaar terug het ek nog so 135 kg geweeg. Ek verbaas my pelle het my nie faaitjie venter genoem nie, maar nou eers daar gelaat. Ek het by die dokter gegaan vir 'n routine ondersoek en die dokters het my, hoorie meneer, jou cholesterol is 16. Hy intendeel gesê, hy het nog nie iemand gesien wat reg opstaan nie. Mm-hmm. En ek het so geskrik, ek was klaar op baie sterk medikasie, dat ons redelijk in ons familie geskiedenis van cholesterol. En ek was so plat geslaan, ek het gaan sit en kyk, wat is daar wat natuurlijk die cholesterol vlakke kan verlaag. En gelees omega 3 olie, en ek dacht toe, maar hoekom weet mense nie daarvan nie? Ek het toe, omdat ek vir opvolgbesoek gehad het, by 'n baie groot dokter in die Kaap, met spesialiseer hierin, het ek elke middag, oggend en aand 'n teelepel lynsaad of vlekzaad olie gedrink, omdat hulle sê dit help. En weet jy, toe ek by die dokter kom, het was nie eers 2 weke, ek was 10 dae later, toe is my cholesterol is 6.2. Sjoe. En niks anders vreselik geëet nie. Toe kom ek achter, daar is alternatiewe, want weet jy, die medisyne wat ek geneem het vir die cholesterol, het my hande so seer gemaak, ek kon nie 'n koud blikkie oopmaak nie. Dit was een van die toevallige neeweffekte, het my baie hard getref. Ja. En toe ek by dokter kom, en ek sien
my cholesterol 6.2, toe dacht ek maar, die publiek behoort hiervan te weet, daar is alternatieve. Net soos wat jouself kan siek eet, kan jouself gezond eet ook. Absoluut. En die mensen moet van hierdie goed weet. Ek wil daar bij jou reeds gaan inkom, so wat is dan een goede alledaagse kookolie? Jo, volgens jou? Dis is nogal een goede vraag. Weet jy, vir my moet die olie nie een smaak aan die kos gee nie. My hoender moet proef soos hoender, my biefstuk moet proef soos biefstuk, dit moet nie proef na die olie nie. Punt om het tweet, ek by een baie slim professor in Geneva, waar ons laas jaar was, iets baie interessant geleer, wat hy gesê het, weet jy, hy het dadelijk ons olie op sy hand gegooi en gesmeer, en ek vraag toe van, wat maak hy? Toe sê hy, as olie nie in jou vel intrek nie, binnen 10 minute nie, is dit nie een goeie kookolie nie. Toe vraag ek hom nou precies, hoekom? Toe sê hy, as jou vel, wat jou grootste orgaan is, nie die olie kan absorbeer nie, gaan jou ingewandere definitief nie kan doen nie. So is een baie goeie toets om by die huis te kan doen. Dit sal interessant wees om van die kijkers te hoor precies wat gebeur. Punt om 2, ek hou van die olie, my opinie is dat die olie met een baie hoë rookpunt, maar wat gebeur as olie sy rookpunt bereik? Omskakel die molekules in vrye radikale. Nou, vrye radikale is verantwoordelik vir die, onder andere, die trigger van kankercellen. Ja. So ek denk, is maar net gezond om by te bly. En laastens, as daar BTW op jou olie gehef word, jou kookolie, dan weet selfs die staat, dis nie een goeie kookolie nie. Want alle kookolies is vrygestel van BTW. So as die staat BTW daarop hef, moet jy maar weer gaan kyk wat die eigenskappe van die olie wat jy gebruik. Voor ons tyd uithard, van waar kan ons kykers die producte in die hande kry? Weet jy, ons is die meeste sparring in die land, waar ons die eerste met ons sublief laat weet. Ons sal gauw eens moeilik op dat probeer uitkom, ons alle kan by ons online winkel ook gaan koop, ons lever af, die koste sluit in, aflevering by jou huis of by jou werk binnen 2 dae. Wonderlik, lekker om jou te kon gesels, ja, maar die tyd is om my feestelike tyd vir jou voortoe, baie geluk met jou gezondheids successe, en daar het ons kijkers ook idees, dankie vir jou. Baie dankie. Nou is het terug naar Renet, wat juist met seed oils en olies werk in haar kombuis. Seed oil, ook beskikbaar in geure van roosmarijn, suurlemoen, knoffel, rissie en truffels. Seed oil, enige dis, enige tyd. Ja, kyk, hier is die vis en die saus nou al by mekaar. Dit gaan ek net laat lekker afkoel. En dan gaan ek mos nou die paasbolletjies vir ons eierbrood mee maak, French toast. Nou, ek het my lekker 2 eiers geklits en ek het so bykie van First Choice room ingesit. Ek wil hom bykie ryker maak, aangezien hierdie asynbasis van die saus is. Kan ek net nog by sê, een van Cass se wenke was, as jy die saus, as jy nie, vooral as jy nie jou vis met meel vooraf besprinkel nie, dan sit jy een bykie Maizena, dis nou mielieblom, in jou saus in en hy gee hom 'n ekstra glans en hy verdik hom so effens. So dit kan ek maar vir julle by sê. Nou gaan ek hierdie stukkies paasbolletjie, paasbroodjie wat ek in skuive gesnyd, lekker dikkerige skuive, so 'n sentimeter skuif, gaan ek nou hier laat leek, maak so 2 per persoon, wil hulle bietjie laat trek, en dan gaan ek hulle in klapperolie braai, want ek wil hier daai lekker geure, en ons is nou by die gezondheid hierso, so ons hou by die klapperolie ook, ons gaan nie nou kookolies toe nie, met al die vrye radikale nie, wat ons nou net gehoor het. Maar ook in die klapperolie wil ek vinnig vir ons 'n bladjang maak met pisang. Nou wat is 'n bladjang? Dit is eintlik 'n suurerige konfyt vir my. Dit is met suiker gemaak en daar kom 'n bietjie asyn in. En dan wat ook al vrugte jy as basis gebruik. Ek maak vandag 'n pisang ene. Daar kom altyd 'n bietjie ui in. In hierdie geval is die ui gekap. Hier by die vis was die ui ook gesny, soos hulle in Engels sê sliced, nie gekap nie. Dit gaan ek liggies braai en niks keer my om weer 'n bietjie van hierdie geure te herhaal nie. Klein bietjie van hy masala mengsel en dan gaan ek 'n bietjie rissie insit, want 'n goeie bladjang het altyd so bietjie van 'n skop aan hom. Vars borrie, klein bietjie knoffel, dit gaan ek liggies saam braai en dan laastens, net voor ek my asyn, suurlemoensap en suiker bysit, gaan ek die pisang insit en dan gaan ek dit net laat dik kook en daar is ons kitsgemaakte bladjang sommer hier op die stel. Hierna gesels Eloise weer met David Lou. My beurt om verder met David Lou te gesels. Ek is jammer, ek kon nog nie ooreed om sy hemp uit te trek nie. Maar, ons sal kyk, daar is nog tyd. Ek is jammer, ek gaat nou op om jou so skaam te maak. So David, ek denk een van die groot goeders wat vir kykers ontstaan, hulle sien jou gereeld op hulle TV-skerms en denk dis al wat jy doen. Maar dit is beslis nie die geval vir jou nie. Ja, ek bedoel, ek doen
paar verskeie goed. Hy is bezig met een theaterstuk wat ons aan werk saam met Retief Skools, ja. Wat hy skryf. En dan het ek besigheid op die kant, alles val eindelijk onder dezelfde productiemaatschappij, my eie productiemaatschappij. So, nie net werk ek by Overberg Productie getrek met Rekpie nie, maar my eie wat ons films produce en dan theaterstukke. En dan het ons motiveringspraatjes wat ons by skole doen en dan dames tees of manne aan of wat ook al maak die saak wat die geleentheid is nie. So jy is een van jou kledingstukke aan en ek lees gou hier, I'll never give up is wat ENGU voor staan. You dream, you plan, you reach. There'll be obstacles, there'll be doubters, there'll be mistakes, but with hard work, belief, confidence and trust in yourself and those around you, there are no limits. I'll never give up. Waar kom dit vandaan? Yes, dit kom eigenlijk een lang tijd terug. Ek het vir myself een belofte gemaakt toe ek klein was, maak saak wat ek aanpak, ek sal dit klaar maak. En dis waar ENGU vandaan kom, I'll never give up. En my ma en my tannie, hulle was kranige atlete geweest. My ma was een baie goeie hekkies atleet geweest. So, en met die hekkie, wat het later een symbool in ons familie begin raak, van as daar iets opkom, as daar moeilike tyd is, sien ons dit as een hekkie. So, jy kan so hard hardloop soos jy wil. Partykeer keer gaan jy smooth oor een hekkie, partykeer keer gaan jy bietjie haak en bietjie struikel, maar jy val nie noodwendig nie, en ander keer val jy hard. En dan moet jy opstaan en verder hardloop. So ruk terug was dit in die vrouwekeer of in die lig, het een vrou of predikant geskryf oor dat allemaal deesdae daarna life coaches soek. Maar God is eindelijk jou life coach. So as jy hom vertrou, kan niks verkeerd gaan nie. En met dit is hy eindelijk jou africhter, sien ek. Mm. En God is saam met jou in hierdie reis wat jy hardloop. Hy sê, blijf volhard soos atlete. En so, maar jy moet alleen hierdie paadjie hardloop. Nie alleen nie, maar ek bedoel, jy moet self hardloop. Op jou eie. Ja, jy moet self oor die hekkie kom. Mm. Maar hy is daar as jou africhter en hy guide jou en hy geef jou leiding. En dit is waar die hekkie vandaan kom. So jy bepaal wat jou hekkie in die lewe is. Maak saak wat dit is. Al is het huiswerk. Sê net, I'll never give up. Doe nie, maak jou huiswerk klaar en beweeg aan na die volgende project toe. Ik meen, ek weet, jy word elke keer gevra of baie gevra, maar getrouwd met rugby is wonderlik en alles, maar wat? Wat brand so hier in die punt van jou hart, wat jy absoluut voor die enig jou oor toe maak, moet gestalte aangee? Ek wil baie graag saam met Dr. John Carney werk. Dit is iets wat brand in my, al vanuit ek hom eerste keer gesien het in Ghost in the Darkness, saam met ach, Catherine Zeta-Jones, man, ek kan nie sy naam onthou nie, maar anyway. Michael Douglas. Michael Douglas, daar is 30 seconds speel ek en jy lekker goed saam. So dit, en ek sal baie, baie, baie graag, ek denk, in een Oscar benoemde movie wil speel. Dit is iets wat baie diep in my brand. En net so, de gogo terug aan die Suid-Afrikaanse realiteit, waar kan een mens van hierdie, kom maar een lijfie saam met die hempies, kan een mens die hempies aanskaf, hierdie hoodies, kan, soos wat julle dit noem? Ja, die caps en die hoodies is beskikbaar. Hulle kan dit by my direct bestel op Facebook of op Instagram. Ek voel dit is baie meer intiem en persoonlik as iemand self jou stuur, as wat dit direct. Net direct, sorry, jammer. as wat dit net nee, ek het jou nie gekorrigeer, ek het gebaam. Oh, sorry, want ek praat baie die mekaar. Nee. Dan ek sal sê, skoenlapte rou hier by jou lees of nee, so. Wat? Weet. Ja. So, ons verstaan wat ja, jy bedoel. Verstaan mekaar. Maar ek moet ongelukkig vir jou daar kort knip, dit is nie my bedoeling om jou kort te knip nie, maar my tyd met jou is ongelukkig klaar. Ek moet jou oorhandig aan Davie, en ek weet vir 'n feit uit probeer om baie lekker iets met jou te bespreek, so ek sien uit om na julle toekies gesprek. Baie sterkte met jou loopbaan. Met 'n leuse soos I'll Never Give Up, en wat hier op hierdie fotootjie staan, is vir my geen twyfel dat jy wel enig in 'n Oscar bekroonde movie sal verskyn nie. Hou net vas, want jy het definitief die talent. Dankie dat jy hier was. Dankie. Nou is dit oor na Leon, met vandag se sake fokus. Hoekom sonkrag? Wel, daar's 'n paar baie goeie redes. Eerstens, moenie toelaat dat jou familie in die donker gevang word nie. Hou die ligte en sekuriteitstoestelle aan en beskerm hulle. Behou ook jou leefstyl en verseker jou toestelle en selfone is aan en gelaai of daar nou krag is of nie. Nog 'n belangrike rede is besparing. Met sonkrag kan jy jou elektrisiteitskoste verminder of heeltemal uitskakel. Om 'n sonkragsisteem vir jou huis te kry is ook 'n uitstekende belegging. Dit verlaag onkoste en verhoog eiendomswaarde. Verder is sonkrag groen energie, wat beteken jy doen jou deel om die natuur te beskerm. So kry vandag krag. Kontak EcoGrid Green Energy Solutions. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot 1.5 miljoen rand in slegs 72 uur. Pollen Finance. Ons maak deure oop vir jou besigheid. Welkom by die Sakefokus en vandag kyk ons na 'n paar besighede in die medies, skoonheid en gesondheidsbedryf.
Want kom ons wees nou eerlijk, het is ons allemaal toch maar belangrijk om altijd op ons beste te lijken en voel. Eerste aan die beurt is het met sy tanden en daarna kyk ons ook naar een skoonheidskliniek en nieuwe velsorgreeks vir een mens se gezicht. De Necker Dentistry in Melville, Johannesburg, op George en in Century City, Kaapstad, voorzien een landwye eenstop tandheelkunde diens. Bij De Necker Dentistry doen ons self die orthodontie. Ons kyk naar die functionele sowel as die esthetische aspect. Dit sluit in kyk naar die ontwikkeling van die kaak, sowel as die belyning van tanden. Een implantaat is een manier om een verloren tand of tanden te vervangen. Dit bestaan uit een chirurgische component wat die titanium skroef is, wat deur een chirurgische procedure in die been geplaas word. Daarna word tyd gegee vir die been om te integreer rondom so implantaat en te genees. I've got a special interest when it comes to digital dentistry and I absolutely love the CEREC machine. The reason why I love it, it's a CAD-CAM system, meaning it's a computer-aided design as well as computer-aided manufacture. Fantastic system for accuracy, aesthetics, and it's absolutely comfortable for the patient. By De Necker Dentistry plaas ons 'n hoë premie op mondhygiëne. Want die ding is daar buite besef mense nie altyd nie dat mondhygiëne speel 'n baie groot rol op jou algehele gesondheid. Lasertherapie is die toekoms van tandheelkunde. Baie vinniger kan ons die pasiënt behandel, minder pyn en beter resultate kry. Ons behandel nie net die tande nie, ons behandel die pasiënt holisties en maak seker dat pasiënte gesond word so goed as wat ons moontlik kan. World of Faces in Melville, Johannesburg is een esthetische velkliniek wat velsorg, kosmetische behandelings, algemene voorkomst en nie-chirurgische gezichtontrimpeling doen. Hulle ervare span specialiseer in nie-chirurgische esthetische oplossings en velsorg. Ek is die veltherapeut by World of Faces. Dr. Gys De Necker het hierdie besigheid gestig in 2018. Hy het 'n opening in die mark gesien om die voor- en die nasorg van die behandeling van die vel te doen. Ons hoofvokus by World of Faces is om die fondasie van die vel so gesond as moontlik te kry met die geskikte aanvullings en behandelings. Ons doen ook 'n volledige en deeglike velanalise met die nuutste tegnologie velkamera wat mens kan kry, waar 'n geskikte behandelingsplan vir elke individu uitgewerk word en met die regte velsorg wat by die huis toegepas moet word. Ons bly in Suid-Afrika waar die son groot skade aan die vel kan doen. Hier by World of Faces bied ons 'n groot verskeidenheid van produkte aan om jou te help met daardie probleem. Mooi Skincare is 'n natuurlike velgesondheidsproduk met helende en beskermende bestanddele wat optimale selvernuwing stimuleer en terselfdertyd inflammasie, sensitiviteit, droogheid en velkwale aanspreek en gezond maak. Mooi Skincare is 'n natuurlike produk wat plaaslik vervaardig word. Jou ouderdom bepaal nie watter produk jy moet gebruik nie. Ons glo, kies jou produk wat by jou velsoort pas en jou spesifieke probleem aanspreek. Het is altijd belangrijk om je lijven ook recht te krijgen. Bodytech biedt een vinnige oplossing voor oefening. CSN kan helpen met een goede dieetplan. Maar als je niet zo drastisch wil veranderen, zal zelfs die Vitamin C Shower and Bath klaar helpen. Ons kijk nou naar die drie ondernemings en dan gesels Eloise met Marnitz Maritz van Global Wellness Enterprises. Bodytech in die Zambezi Junction winkelcentrum in Montana, Pretoria, biedt elektrospierstimulatie, bekend als EMS-krachtafrichting in een oefensessie van 20 minuten per week. Alle oefensessies geskied onder toesig van een ervaren persoonlijke africhter om te verzekeren dat jij jouw doelwitte bereikt. Bodytech gebruikt die meest gevorderde EMS-technologie uit Duitsland. Hulle werk net op die hoogste intensiteit van die EMS-toestel, wat degelijk nagevors is en waarvoor daar voldoende bewijzen van effectiviteit bestaan. Bodytech biedt beide kort- en langtermijnpakkette aan, wat gerieflik is en buigzaam gestructureerd wordt. Nationale lidmaatskap voorzien aan cliënten landwye toegang tot 38 atelierfaciliteiten. Ik heb Bodytech 5 jaar terug ontdek, terwijl ik op zoek was naar iets om mijn seun te help sterker word na spinale besering. Ek het dadelijk besluit om het self te probeer. Met 3 kinders en 'n loopbaan is daar maar min tyd vir oefen. En aangezien Bodytech slechts 1 keer 'n week 20 minute vereis, was het ideaal. En die resultate is ongelooflik.
Bodytech is nie 'n quick fix nie. Dis harde oefening, maar jy moet te werk. Jy voel na die eerste sessie reeds beter. En na 6 weke kan jy 'n wesenlike verskil aan jou lyf sien. Vir iemand wat nie goed in sport is nie, het Bodytech regtig my lewe verander. Ek weet dit klink soos 'n klisjé, maar ek is sterker, het baie meer energie. En as jy beter voel oor jouself, is dit makliker om 'n gesonde leefstyl te handhaaf. Ek sal Bodytech vir enigiemand aanbeveel, veral as jy ernstig is oor jou gesondheid en jou voorkoms. Bodytech africhters word deeglik opgelei in hulle in-huis akademie in alle aspekte van gesondheid, oefening en EMS tendense. Elke africhter woon jaarliks gevorderde EMS werkswinkels by. Bodytech africhters adviseer kliënte ook oor persoonlike oefeningprogramme buite Bodytech en voorsien riglyne oor dieet en voeding wat kan meewerk tot gewigsverlies en beter algemene gesondheid. CSN doen weg met vet. Is jy moeg om te sukkel met jou gewig? CSN sal jou help om daai vetjies vinnig, drasties, veilig en sonder oefening te verloor. CSN se produkte is 100% natuurlik en wetenskaplik geformuleer vir drastiese resultate. Kontak CSN vandag nog en doen weg met vet. Munisipale water bevat hoë vlakke van skadelike chemikalieë en mikroorganismes wat 'n bydrae kan lewer tot allergieë, vel- en haarkwale. Vitamin C Shower is 'n luukse stortkop en filtreerstelsel wat chemikalieë neutraliseer en enorme water- en geldbesparings meebring. Vitamin C Bath Tablette neutraliseer water. Babas en kinders wat bad geniet dan ook die nodige beskerming teen die chemikalieë in ons water. Vitamin C Shower en Bath, net in Suid-Afrika. By met ek vir Marnitz Maree, direkteur van Global Wellness. Marnitz, voor ons afskop, lekker om jou hier so te hê. Wie is Global Wellness Enterprises en waar in spesialiseer jou maatskappy? Dankie weer eens vir die geleentheid. Ons is nou benoem as die grootste soonsonna gesondheidontwikkelaars van Suid-Afrika. Ons is 'n bietjie meer as 30,000 stemme ons mense huise gesit in Afrika en meer as 139 gesondheidssentrums al oopgemaak. So ons is actually wêreldwyd. Weet jy wat, Louise, en die grootste belaglikste ding is, weet jy wat 25 jaar terug het almal gesê, selfone sal ons Suid-Afrika oorvat nie. Niemand gaan hardloop met 'n selfoon nie. Vandag kan niemand lewe sonder 'n selfoon nie. En dis vandag hoe ons soon is. Dit word al hoe duurder en duurder en natuurlik is dit besig om Suid-Afrika oor te vat. Ons spesialiseer in mediese verhyte suurstof wat ons terugsit binnekant die menslike liggaam en natuurlik het ons 'n 98% suksesverhaal met meer as 223 verskillende siektestande letterlik van verkoue reg deur tot en met kanker. Wat is medies verrykte suurstof? Kyk, boeretafel te verduidelik. Plantebome gee vir ons suurstof. So, dit beweeg op van die aarde af 20 tot 30 km bo seevlakspieël, kom in aanraking met die UV-strale van die son en dan natuurlik word daai O2 molekule word opgeskeer. Dan vorm hy daai toon kan nie leen staan nie, so, hy vorm weer met suurstof, dit word O3. So ons almal ken die stratosferiese ozon. So as jy vandag gaan intik in Google en jy tik in ozon, sê hulle vir jou is giftig. Ek stem 300% saam, dit is giftig. Want jy kry ground level ozon, jy kry stratosferiese ozon en jy kry mediese ozon. Nou mediese ozon het 1835 al begin in Suid-Afrika, dis die mees gedokumenteerde eerste produk of navorsing wat ooit gedoen is op iets in die wêreld of in die te gee nie of wêreldwyd begin 1835. So ons het fenominale sukses met mediese verhyte suurstof, maar jy moet transdermies deur die liggaam sit omdat jou longkapasiteit natuurlik nie kan hanteer nie. Natuurlik. So watter tipe, jy het genoem as oor die 230, maar watter tipe siektes genees, voorkom en behandel verrykte suurstofbehandeling? Weet jy, Louis, daar's niks wat ons so nie kan voorkom genees behandel nie. Ek kan nooit 'n klein maak met ons produkte weet genees kanker nie, maar ek kan sê is luister, gaan kyk hoeveel daar duisende mense het ons is al genees deur kanker met ozonbehandeling. Natuurlik sien jy kyk na enige longprobleme, asma probleme, as jy kinders wat sukkel met ADHD of natuurlik met groeiprosesse, gaan kyk na enigiets soos 'n beensiektes, osteoporose, artritis, gout. 'n Beensiekte kan nooit genees nie, maar hy word gestop, hy word tot remissie geplaas want die siere word uit die liggaam uit geneutraliseer. Kyk hoe sportsterre gebruik dit daagliks. Dit begin 1995 wêreldbeker met André Joubert, met 'n paar beens hand gebreek, 10 dae later draf hy terug op rugbyveld. John de Villiers in 2007 wêreldbeker, dieselfde twee ribbes gebreek, 2 weke later draf hy terug op rugbyveld speel kontak rugby. Daar's Usain Bolt nou wat gaan oefen het met ozon om sy uithou vermoë te verbeter. So jy spierpynne, krampe, inflammasie, iets is van die verlede. Dit is altyd ou mens siekte. Dis altyd heupe, rug, sukkel met die knieë, met die enkels. Dis iets van die verlede, want dis pynverligting wat jy kry. Inflammasie word direk verwyder.
word. So dis fenomenale sukses wat jy kry. Ons het nie genoeg tyd om vir alles te verduidelik nie, maar enigiets wat jy nie van hoor nie, weet jy wat, as ek en jou 'n braai sit Eloise, jy gaan net jou tik en sê, "Hey, Marnitz, my aanbeveling op met nie." Ons deel dit nie, verstaan wat ek sê, maar weet jy wat, tot jy sukses kry uit Osoonheid of tot jy dit gebruik het, dan sal dit nooit opgebruik nie. So nou, vertel ons van die unieke produk wat die hele gesin kan gebruik. Hy bestaan uit 4 komponente. So eerstens is jy sien hom nou op die TV. So hy eerstens jy nek aan die buitekant sit 'n handdoek om jou nek, dan blaas van die kant af blaas ons stoom in, gebruik net gewone water. Jy kan hom stel 10 tot 60 minute of natuurlik 27 tot 60 grade. So die winter is lekker op 45 grade en dan die dokter in jou huis blaas van agteraf binne in die stoom in. So die stoom maak jou pre oop, jy sweetgatjies maak oop, jou soon word deur die vel getrek, deur die weefsel, deur die spiervlak soos ek sê tot op beenvlak. So jy bou jou immuunstelsel met die 100% weerstand kan bied die enige keer maak jy nie liggaam te kom nie. Gebruik hom reg deur die huis, is 'n multifunction generator, maak jou kos skoon, maak jou groente skoon. Dit hou 4 weke lank en ons kan jou weer terugberg in die yskas. Dis 'n wonderlike produk. Sap van saam met jou vakansie. Daar's geen beter geskenk wat jy vir jou familie of jou gesin kan gee as hierdie draagbare Osoon sonna nie. Baie vinnig vir ons tyd hardloop. Jy het ook besigheidspakkette wat enige iemand kan gebruik om 'n besigheid te begin. Natuurlik. Weet jy, Louis, ek sê altyd wees dom genoeg om te luister. Enige persoon kan natuurlik so 'n besigheid begin. Dit begin op R175,000. Ons het groot pakkette wat jy kan doen. Begin van die huis af. Jy nodig het 'n mol uit te begin nie, maar dis 'n fenominale stelsel wat jy kan gebruik of 'n fenominale pakket. Ons stap saam met jou op pad 3 maande bemark. Natuurlik en gee vir jou besigheidspakket alles kom saam met die besigheidssentrum wat jy dan self ontstig. Wonderlik, dankie dat jy hier was Marnitz Global Wellness Enterprise sterkte vorentoe met die besigheid. Ek waardeer, dankie. Ons kyk nou na nog besighede wat mens kan help om beter te lyk en te voel. M&M Wellness in Roodepoort en Tranquil Healing Pietermaritzburg bied vriendelike en professionele diens in goed toegeruste spreekkamers. Hulle konsentreer op alternatiewe, omgewingsvriendelike behandelings teen die meeste hardnekkige siektetoestande as ook gewigsverlies. Ozone-behandeling is nou beskikbaar by beide klinieke vir doeltreffende resultate teen nagenoeg 150 siektetoestande. Die verrykte suurstof stel die liggaam in staat om self te genees. Cryolipolysis, oftewel fat freezing, is 'n nuwe tegnologie waar vetselle vernietig word en deur die liggaam uitgewerp word op 'n veilige maar doeltreffende manier. Jy kan sentimeters verloor met elke behandeling. Alushka is nou in beheer van ons Roodepoort tak en ek self sal ons Pietermaritzburg kliënte hanteer. Beide klinieke doen ozone-behandeling en ook fat freezing. Ozone-behandeling gaan definitief jou lewenskwaliteit verbeter. Kontak ons gerus. M&M Wellness en Tranquil Healing help mense om hulle kwaliteit van lewe te verbeter. The Medix Miso White BB Glow is ontwerp vir veilige en intensiewe porselein-effek velbehandelings. Dit word aanbeveel vir mense met donker vel vir die vermindering van sproete, vlekke en verkleuring van die vel wat veroorsaak word deur akne, fotoveroudering en pigmentasieprobleme. The Medix Miso White BB Glow is 'n pynlose behandeling met spesifieke en unieke mesotegnieke. The Medix Miso White BB Glow bevat geen skadelike bestanddele nie en is veilig vir langtermyn gebruik. Collagen Lift Paris is die enigste Franse drinkbare kollageen wat in Suid-Afrika beskikbaar is. Deur Collagen Lift Paris daagliks vir 4 tot 8 weke te drink, kan plooie met tot 50% verminder word. Collagen Lift Paris bevorder velhydrering en velelastisiteit. Versterk die naels en hare en verminder selluliet. Collagen Lift Paris is by Dis-Chem en online by collagenliftparis.co.za beskikbaar. Die departement van somatologie by Centurion Akademie in Highveld Centurion ken die diploma in somatologie op NQF vlak 6 toe. Hierdie diploma plaas gekwalifiseerde terapeute op 'n hoër vlak as gemiddelde skoonheidsterapeute. Daarom kan somatoloog op mediese vlak onder leiding van dokters in mediese praktyke werk. Studente ontvang individuele aandag in die klas, prakties sowel as teoreties. Studente word ekstra aandag gegee indien dit hulle langer neem om 'n konsep of 'n proses te begryp. By Centurion Akademie glo ons daarin dat ons studente moet uitgaan in die werksplek as entrepreneurs. Ons mediese estetika word bevorder tydens klastyd, so die studente hoef nie 'n ekstra jaar te studeer om die mediese estetika aspekte te leer nie. Centurion Akademiese somatologie studente presteer uitstekend met iTech en Sedesco wat internasionaal erken word en kry vinnig werksgeleenthede.
Dit is dan die einde van vandaag se sake fokus. Baie dankie aan almal wat deelgeneem het. Onthou ook dat ons projekbestuurder Erik Venter tans besig is met 'n sake fokus oor buitelewe en avontuursport, so skakel hom gerus as jy so 'n tipe besigheid het. Ons wil graag sien wat alles deesdae beskikbaar is. Hierna gesels Dawie met David Lou, ons gas vandag. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot 1.5 miljoen rand in slegs 72 uur. Pollen Finance, ons maak deure oop vir jou besigheid. Waar slaap jy vanaand? Ons sal verseker dis iewers lekker, want lekkerslaap.co.za het duisende lekker plekke. Jy kan chop chop kyk op jou foon of rekenaar, dis net kyk, klik en sien daar. So al reis jy vir besigheid of saam met jou gesin, by Lekkerslaap is waar jou vakansie begin. My beurt om met David Lou te praat. Was jy regtig dik geweest? Ja, nee, ek was ek dink 116 kg geweeg. Regtig? Ja, want ek dis so eerste jaar syndroom, ek het 'n paar appelwange gehad. Appelwange. Ja, so geboortevlek tussen twee ore. En het jy wat het jy gedoen? Geoefen of wat het jy? Ja, ek het geoefen en die Ironman gedoen en seker goed, toe kom ek agter maar ek verloor die gewig die manier hoe ek eet en hoe ek oefen en toe kom ek agter maar hoender is nie goed vir my nie. Ek kan nie hoender eet nie. So vir die laaste 4 jaar eet ek nie hoender nie en toe het ek baie gewig begin verloor en so hoender maak vet. Nee, hoender het lyk my testosteroon gedrop, geonderdruk en my estrogen gespike. So ek dink ek was vreeslik moody geweest daai tyd. So ja, en toe ek weet nou nie wat is nou wat jy nou twak praat in my ere. En toe ek het hoender heeltemal uit my dieet uitgesny. Hoender en testosteroon. Ek bedoel hulle sê dis oor met die baie hormone wat hulle ingespuit word en die hoenders. Ja, so toe ek hoender heeltemal uit my dieet uithaal, toe verloor ek 25 kg. Ja, ek moet sê ek neem ons 'n bietjie met 'n knippie sout, maar hoe dit dan nou ook al sê, kom ons gaan terug na jou groot word jare. Jy het in Vrede groot geword. Plaas, regtig plaasien of in die dorp? Ons het die dorp gebly, maar ek bedoel dit is 'n plaasdorp en jy's permanent by vriende op die plaas en jou pa sê toe die kobalt een, die kobaltblou een, dis nou Louise. Sy het vir jou gevra oor wat jy het vir haar vertel van jou pa, né? Wat nou nie baie te gelukkig was toe jy het besluit toe jy hoor wat jy gaan doen nie. Hoe het jy hom gepraat? Ek het net vir hom gesê my ma het my gevra wat wil ek gaan studeer en ek het vir haar gesê ek wil graag drama gaan swat en sy was dadelik cool, sy support my en dis hoe sy nog haar hele lewe lank was sy het jou gesport en toe ek vir my pa sê dit was hy baie bietjie is grimmig geweest verstaan ek dink hy het vir 'n weekie met my gepraat nie en hy het gewonder het is steek ek iets van weg stel ek dalk in ander mense belang as so toe sê ek vir hom nee ek pa dis fyn ek sal vir pa klein kinders bring en al die goed maar ja so ja pa was hier so keen soos my haar gewees het. En toe jou eerste optrede, wat was dit? Jou regtig genuine optrede? My heel eerste professionele optrede, theaterstuk, was in KKNK, saam met Henry Mill. Maar hy was ook daar? Wie my pa? Ja. Yeah. Nee, hy het dit eers later gesien in Pretoria. Maar kan jy onthou die eerste keer wat hy nou vir jou in professionele... Ja, ek kon gesien, die man het met sy plaas gewaad het hy stad toe gekom. Wat is 'n plaas gewaad? Jo, hy het seker vellies gedra met rugby kouse en dan wat noem mense dit hierdie PT broek, jean broekies en 'n two-tone color. So dit was sy ding gewees en in 'n velhoed. Ja, nie 'n velhoed nie, maar die verkeer is vir hom te veel gewees en sy net iets so stokstyf loop raak elke keer as hy in die stad kom want hy sê jy moet maar vir my kom kuier, ek kom nie hier na toe nie. En mense praat te veel Engels. So ja, so en hy was vreeslik trots gewees. Hoe was hy toe nou trots gewees? Ja, nee, hy was toe baie trots gewees. Jy doen nou allerhande goed. Jy het vir Eloise vertel van die goed wat jy vervaardig. Produksies en flicks en sulke goedes. Ja, ja. Wat van die goed hou jy die meeste van? Om te werk. Deel te wees van die skepende kunste en net om entrepreneur te wees in dieselfde asem met dit want daarmee skep jy werk, jy skep ja, nuwe goed en ja. Jy is eintlik 'n besigheidsman. Jy verkoop iets. Almal van ons verkoop iets op 'n manier. Jy verkoop nou jou talent of my persoonlikheid, jy weet. Jy is nog 'n bietjie aan hom werk, hoor. Ja nee, dit is nie goed. Maar ou maak vorderings so. Ja. Maar jy's 'n entrepreneur, jy verkoop iets, nou, en jy het nou hierdie besigheid. Hoe wat is as daar gepraat word van met akteurs baie keer. Almal kom altyd hier so nou klaar hand steen en been. Klaar hulle sê hulle kry nie geld nie. Ja. Is dit so of is dit omdat hulle finansies nie reg bestuur word? Ek dink dit is omdat mense nie finansies reg bestuur word nie. As jy vir jouself sê teen die einde van die 8 in die middel van die maand gaan ek net R10 oor hê. Later aan
dit manifesteer en dan later kom je achter, maar je eet net R10 oor elke maand. Krijg je meer groter salaris, dan ga je weer net R10 elke maand oor hê. So jy moet jou denkwijze heeltemal verander. So die ding is, oralste waar je kijkt is geld. Oralste, daar is abundance van geld oralste. Jy moet net inskakel in die ding. So as jy je denkwijze oor geld en besigheid verander, kan jy dit positief of negatief? Ek gaan nou by jou hoor hoe jy dit doen hoor. Ons moet eers vir 'n vinnige breek van. En dit tyd vir 'n vinnige opsomming van die weervoorspelling. Dit word uiteindelik gedoen deur ons eie hartebreker. Daar wie jy self nie te sleg nie, daar is 'n bietjie vog wat hier die suidweste uitkom en dan 'n strook donder weer van Namibië reg oor die Noord-Kaap tot en met Lesotho. Daar is weer 'n bietjie reën wat te wagte kan wees tot en met KwaZulu-Natal area aan die ooskus, as ook 'n strook donder weer dwars oor die land. Op maandag begin daai donder weer weens instroming van lig uit die noorde, 'n bietjie donder weer oor die binneland te verskuif. Ten Dinsdag begin die donder weer kwyn as gevolg van daai verstoring van laagdruk wat effe minder raak. Woensdag is daar 'n laagdruk dwars oor die land, so ons kan eintlik maar 'n mooi weersdag verwag op Woensdag en op Donderdag lyk daai prentjie eintlik maar dieselfde. Dis 'n mooi weersdag reg oor die land. Terug na David en David. Ontbytsake projekbestuurder Ingrid Bradfield wil 'n sakefokus in Potchefstroom in Noordwes doen. So kontak gerus vir Ingrid as jy 'n besigheid in daardie omgewing het vir uitstekende televisieblootstelling op Ontbytsake. Dit word uitgesaai op 29 Junie. Brits Couriers and Removals maak trek pynloos met hulle kwaliteit meubelvervoerdiens. Ons gas vanoggend is David Lou. Ek wil verder gesels oor jou entrepreneurs. So jy het nou 'n besigheid, dis behoort aan jou. Is dit 'n maatskappy of 'n werkiespulletjie? Nee, dis 'n klein besigheid, 'n klein sake besigheidjie. Ek weet nie, 'n man besigheidjie. Kiki. So ja, wat aan my behoort en ja, ek probeer dit maar so ver vat soos wat God my sal toelaat. Hoe gaan jy te werk om jouself te bemark? Gaan jy agente wat dit doen? Hoe werk dit in julle bedryf? Ten opsigte van my loopbaan en goed het ek 'n publicist, Leon Kloete, en hy doen wonderlike werk vir my en ek kan net elke dag op my knie gaan en sê dankie vir hom. Maar met my besigheid waar hy ook betrokke is, het ons nog nie regtig begin met advertensie of enigiets, was maar sosiale media gewees, want dit is baie klein begin, maar van 22 maart tot nou toe het dit geeskalate en ons staan amper oor die 100 sales in hoodies en caps en ons dis is wat jy nou aan het. Nou dis nou die logo wat jy daar herinner ons weer waarvoor staan dit? Dit staan vir I'll never give up en dan het ons 'n hekkie op hierdie kant en is man wat jou hekkie in die lewe is. Wat jy vertel vir Eloise, jy weet. Ja, wat is daar iets met jou gebeur het of wat ook al wat jou pootjie of iets dat jy nie opgee nie. Ek dink vandag se tyd is dit so vinnig gejaagde lewe wat ons te maklik opgee. Ons te beweeg te vinnig aan iets na die volgende ding toe. En dis wat my ma my geleer het is as jy iets aanpak, maak dit klaar. So wie se idee was dit nou? Hierdie, my eie. Was dit jou eie idee? My eie idee gewees. Wat gebeur het, ek het dit altyd my slagspreek gemaak, Ingo. Oral sy wil gaan die mense wou geweet het wat het is. En toe maak ek dit een keer bekend. En toe stuur een ma vir my 'n foto van haar seun wat met 'n permanent marker op sy arm Ingo loop skryf het. Want hy is gespot op skool. En dit was sy saving grace gewees. Ja. En toe ek dit sien, toe dink ek, maar weet jy wat, kom ons vat dit verder. Kom ons sit dit in iets in wat vir iemand iets kan beteken. Ek wil nie hierdie maak as 'n afgod nie. Dis glad nie 'n afgod nie. Dit is iemand om jou te herinner aan God. Maar hoe het jy nou te werk gegaan om die klere te kry en in die logo op te sit en het jy dit bestel en so? Ja, dit is nogal so. Ek meen, dis heeltemal 'n ander wêreld as waar jy. Heeltemal. So ek het voelers uitgesteek, ek het mense gelukkig ken ek mense onder in PE, Peter Douglas, en hy doen my designs vir my op alles. En wonderlike werk wat die man doen. So, en toe het hy my in kontak gesit met die regte mense, en dis hoe dit maar begin het. So, ek is 'n leek by hierdie kom. My swaartjie se pa is 'n groot besigheidsman, so hy guide my in die besigheidswêreld, sê vir my dat jou pilare reg is, en al daai dinge van die besigheid. So, en dan luister ek na jou weekliks, om te hoor van die ekonomie, en inflasiekoerse, en rentekoerse, en goed. En hoe gaan nou die besigheid? Is verkope besig om toe te neem? Baie. So ja, ek bedoel, dit lyk jy of daar regtig resessie in ons land is nie soos die mense koop. Is dit, maar dit lyk my dit, denk jy die aanklank lê by jou eie sportagtergrond ook? Ek dink dit lê by
mense wat weer in hulself wil begin glo. Ek dink dit is daarby. Dit is mense wil iets hê wat hulle aan kan vasklou en hulle self te herinner van ja, daar is donker tye. Maar ons byt vas en ons druk deur. Ja, ek moet vir jou sê ek is beïndruk met jou wat jy weet jy goed wat jy eintlik voor geleer het in die kunste en heeltemal in 'n ander tipe van bedryf in vertak. En lyk my doen nie te sleg daar nie, maar ek gaan jou nou verder gesels vir al jou sporte en sulke tipe van goeders. Eers maak ons 'n draai by ons kombuis, ons pragtige nuwe kombuis eintlik Renetsen, sodat sy vir ons later iets kan gee om te eet. First Choice botter en bottersmeer is nie net heerlik nie, maar ook baie gesond en beskikbaar in 'n verskeidenheid groottes. Die Seed Oil Omega Licious Slicehouse, gemaak met omega-3 olie, is beskikbaar in 4 geure. Eet heerlik en gesond. Ja, so van slicehouse gepraat, ek het natuurlik heerlik klompie slaai hier onder geblos, ag bros blaarslaai is verskeidenheid daarvan, 'n bietjie beetstukkies, kry maar vir jou 'n lekker pakkie gemengde slaai, dit's lekker om te gebruik. En dan het die vis nou 'n bietjie afgekom, maar onthou, hy hou lank, so jy kan hom al voor die tyd maak. Dis eintlik waar dit ontstaan het, as hulle so gaan kampeer daar by Makassar. Dan het hulle die vis saamgeneem in glasflesse en hy hoef nie eers in 'n yskas te wees nie, hy hou vir 'n week lank so. Dan natuurlik moes nou asyn en goeters in en die curry is ook 'n preserveermiddel. Nou toe, ek het toe begin opskep op daai heerlike gebraaide eierbroodjies van ons en dan die lang reepies eie is tipies hiervan en ek moet vir jou sê is heerlik bros nog. Hy kraak so onder jou tande en dis wat dit vir my besonder lekker maak. Die kleur is baie mooi en dan, skus ek het splinternuwe messe ook soos julle kan sien. Dan het ek daai vinnige pisang bladjang gemaak. Kom ons sit dit aan die kant. Pragtige geel kleur. Alles is in daai geel kleure. Ek kon natuurlik na paprika toe gegaan het vir 'n ander kleur, maar kom ons bly by hierdie mooi suurlemoen borriegeel. Omdat ons nou met die Kaapse curryvis. En dan, of jy hou hiervan of jou nie hiervan, en ek is seker van julle het julle al misgis en hierdie vir 'n plat blaar pietersielie aangesien en dan as jy vir hom in die mond het, dan weet jy, dis nie hy nie. Maar by curry het hy sy plek. So, vars kolianderblare gaan ek laastens hierbo op sit vir kleur en geur. En daar is hy, paasweek se kos. Terug na Dawie en David toe. Versterk jou sintuie en voel dit. Verloor jouself in die klank, vorm en kleur. Die aroma verlei jou gemoed. Die smaak bring innerlike balans. Ervaar die sensasie van oorgawe aan al jou sintuie. Die nuwe reeks Miele koffiemasjiene. Vir alles waaroor jy regtig omgee. Dis Miele, dis immer beter. Ons gas, daar tyd gaan so verskriklik vinnig verby. Ek wil met jou gesels oor jou sportstoorietjie. So jy is nou jy sê, wat jy net nog is 'n breker, né? Rugby breker. Ek het nie gesê jy het gesê ek se breker. Ek het nie gesê jy is 'n breker. Maar hoor dit dan ook op. Ek trek die been. So maar jy's nogal redelik aktief. Jy's nogal redelik jy het 'n paar ysterman al gedoen. Ja, ek het al 2 gedoen. 2014, 2015. Wat was jy tye gewees? Ek dink dit was die eerste een was hier by 16 uur en die ander een was onder 14 gewees. So ek mik nou vir volgende jaar vir onder 12. O, né? Ja. En wat is vir jou die moeilikste van die drie goeder? Almekaring oor die swem. Nee, die fiets is vir my moeilik. Ja, ek swem en hardloop is my sterkpunte en toe op die dag toe is my fiets my sterkpunt want die swals, die golwe was regtig erg geweest. En goed so, toe kom die wiele af op in die swemry en toe moet ek opmaak met die fiets en toe ry ek my beste tye ooit met 'n fiets en ja, so ek kan nie nou vir jou sê nie. Ek dink nou moet swem my slegste wees. Ek dink hardloop en fiets is nou my beste. Is dit ek klink nou 'n vreeslike vreemde vraag, maar is dit moeilik? Gegee by jou lewensfilosofie en soort. Is dit moeilik om 'n ysterman te doen byvoorbeeld? Nee. Dis voorbereiding. Dit is 'n goal. Jy stel vir jouself 'n goal en as jy jou voorbereiding reg doen, gaan niks vir jou uitdaging wees nie. Maar as jy net iets aanpak vir op 'n kort duur gaan jy die wiele afkom. As mens byvoorbeeld 'n marathon hardloop, né, wat jy nou al 'n klompie gedoen het, né, dit is 2. Ja, ek het gekwalifiseer vir die Comrades in die begin van die jaar. Ek weet jy het kop uitgetrek hoor. Ja.
blijkbaar was dat klaar blijkelijke besering. Ja, maar mijn vraag wat ik eindelijk wil vragen. Als mensen dingen hard doen, is een marathon is ver, 42 kilometer. Ja. Op een kool, hè, is het niet meer je voorbereiding, je fysische voorbereiding met zaakmaking. Dat is iets anders. Hoe doen jij dit? Hoe hanteer je dit? Want dit is een soort van een levensles voor een mens. Dit gaan ook oor 'n kopstorie. En ek het baie twee sterk vrouens in my lewe, my sister en my ma. En ek het uit hulle se manier van leef het ek besef wat sterk werklik is. En so dis hoekom ek die eerste maand gedoen het om te kyk hoe sterk my kop is. En ja, so alles, jy kan alles oorwin met jou kop. Alles. Daar's mense wat al kanker oorwin het net deur good thoughts. Wat se besering het jy? Laat jy nie kommers in doen. Ek het Cape Town tennis gespeel onder in die Kaap by die begin van die jaar en toe het ek twee ribbes gekraak en ek het my gewrig baie seer gemaak. So dit het my 8 weke uitgesit wat ek glad nie kon getrein het nie en ek het nou so 2 weke terug wat ek nou eers weer kon begin draf het. En toe besluit ek weer wat ek myself te veel onder pressure sit tot nou tot Junie 9 Junie om 8 weke se wat ek verloor het op te bou. Ja, jy gaan dit nie betyds kan opbou nie. Sê my, wat is die verse wat jy al gehad op 'n marathon? Ja, 42.2. En jy tyd daarin? Vir die kwalifisering was ek 4 ure 11. Wel, nee, dit is nie te onaardig nie. Nee, ek bedoel dit is net vinniger as 'n skilpad. Is daar iemand spesiaal in jou lewe? Behalwe jou twee sterk vrouens, ek bedoel is daar 'n ander ene dalk? Ja, daar is 'n spesiale dame. Kom aan, jy moet 'n bietjie meer as dit sê. Nee, wat, ek hoef niks verder te sê. Is hy in dieselfde beroep as jy, tipe beroep as jy? Weet nie, ek weet glad nie. Daar wil jy gewoon met jou liefdeslewe. Nee, my liefdeslewe is heeltemal op die plek en so. Maar ek wil net vir iets vir 'n geleentheid, as daar nou nie iemand spesiaal in jou lewe is nie, is hier die geleentheid wat jy nou daar. Hulle sê op Facebook, ek bedoel, jy kan nie vir die res van jou lewe lang gelukkig wees, jy moet een of ander tyd trou. So, nee, grap. Jy het vir Eloise vertel, Sam, wie jy nou wil speel, maar wat is jou toekomsplanne? Waartoe mik jy eendag, in termen van jou gewone akteursloopbaan? Akteursloopbaan, ek dink, tot die dag van my dood wil ek as akteur bekend staan in Suid-Afrika, of waar ook al, Zimbabwe. Ek wil net, dit is wat ek wil doen vir die res van my lewe. Tot die dag van die dood, ek sal, as my wens kan waar word, op die dag wat ek 100 raak, nog steeds op die theater, op verhoog kan klim, of voor 'n kamera, en daar dood gaan. En behalwe wat jy het net gesê, som weet John Cano, jy wil saam met ons speel, is daar nog speciale mense wat vir jou, som wie jy enig een verhoog wil deel, of een fliek wil deel? Albert Pretorius, onder die Kaap, ek dink is 'n fenomenale akteur. Daar is soveel Kaapse akteurs en die akteurs bo in Johannesburg wat ek mee saam wil werk en wat ek baie keer die geleentheid kry. Maar oorsee sou dit graag, as hy gelewe het, Heath Ledger gewees, wat Joker gespeel het, graag saam om hom gewerk het. Daar is te veel, jy kan nie vir my vraag nie. Ek het nou saam jou gewerk. Laat ek nou enig vir jou kan vertel. Vanoggend het ek jou die eerste keer ontmoet, toe jy nou vanoggend aangekom het, toe loop ek toevallig uit, toe ek jou die eerste keer sien. En ek het gesien hoe jy opgetree het, toe Eloise jou dadelijk vraag, sy is maar so'n bietjie van een bakvis, jy hoor, met jou six-pack en nonsens, jy weet, ek weet nie waar kom die vrou vandaan nie. En jy, ek weet, jy word so vinnig skaam en jy so selfbewus oor sulke goeders, dat ek sien jy het so'n bietjie jy sit probeer iets voorhou wat jy nie heeltemal is nie, maar eintlik die binne is jy eintlik 'n skaam ookie. En ek dink dis 'n baie mooi karaktereienskap. En jy is inderdaad, jou persoonlikheid pas by die goeders wat jy sê, wil ek net vir jou sê. Baie dankie. So baie dankie het jy... Sien jy. Wat sê jy vir my? Oom. Ek sê vir jou hart. Ok, ek hou nie meer van hom nie, hoe dit nou ook al sê, David Lou wat ons gas was vanoggend, vreeslike wind gehad, klein lightie. Glimlach, David. Dat jy by ons aan draai kan maak het. Baie dankie, David. Ek sê vir jou, jy moet maar hoor op oefen worden. Ek gaan vir jou sien al so by die uisterman, dat jy om jou gat so'n bietjie kan skop. Ek sal net in jou broekspijp vasthou en saamsleep. Baie maar net vir die oom wat sy voorbij gaan. Jy gaan vir olie uitstap vandag, Bel. Baie dankie dat jy by ons gekuier het. Baie dankie, dat was goed. Die lieflike geskenkpak van seed oil, vat om huis toe. Mag lekker kos. Baie dankie. Thanks, man. Eigenigtig. Weet jy, dit is altyd so lekker om achter te kom dat daar meer is achter een mens as wat een mens op die TV sien. En ons weet dit natuurlijk, maar het is my lekker om het ons kijkers te wees. Dankie dat jy hier was. Dankie, Louise. Maak jy kos? Ek love het, ek is mal daar oor. Die oukies loop mooi, hoor, hy geure
Dit help je zo baie, je hoeft niet eens knoffel te snijden. Nie. Of russies te snijden. Of russies, of rosmarijn. Dan gaan naar jullie, lekker paasnaal. Ik moet eerst voor die mensen zeggen wat gaan volgende week aan. Jullie maximaal klaar die programma, klaar. Volgende week keren samen die politieke ontleder Harold Pakendorf, zodat hij zijn inzicht kan deel oor die politieke partijen en wat om te verwachten van die verkiezing. Wat nie baie is nie. En in ons sakefokus kyk ons na besighede in die landboubedrijf en gesels met die uitvoerende directeur van AgriSA. Ek sien nog baie uit. Het blijk vir my hierdie gegeven, want ek is hier by die huisie so. Ach, ja. Geniet pas julle. Mooi bly. Dis raar baie. Sake.